Goeiedag vriende. As ek kyk na hierdie opskrif, wat 'n verskrikwekkende opskrif vir die agtergrond wat het oor die sogenaamde fees van die oes. Dit kondig die begin van die winter aan of ook die donker helfte van die jaar, naamlik winter. Halloween se oorsprong is in Skotland en het oorgespoel na meer lande en ook Romeinse tyd, die tyd wat 31 Oktober en 1 November het mense snaakse klere aangetrek en ook maskers opgesit wat ander mense moes bang maak. Hulle het veral kinders gebruik daarvoor en hulle moes dan aan deure klop. Wie dan ook die deur oopmaak, het vir die kinders wat soos demone vermom was, lekkers gegee, maar daar was 'n groot gevaar. Indien die persoon nie geweet het wat die kind voorstel nie, sou die kind vir hulle sê, ek is 'n heks of 'n demoon of een of ander iets onheiligs. Ons weet dat die duiwel vir ons sê dat die mag van die lewe en dood lê in die tong. Jaarliks spreek onkundige kinders hierdie verdoemenis oor hulle lewens en op 16 en 17 wonder die ouers waar kom die rebelse kind vandaan. Dit is maar een voorbeeld wat ek hier noem, maar daar is baie meer. Ons leer van kinders om tot die liewe Jesus te bid en dan die duiwel swart dra en sleg is, maar dit is ook om een keer 'n jaar soos hy aan te trek is aanvaarbaar. Laat ons hierdie standpunt inneem en net die lig in ons kinders hou. Wat ek hier noem is feitelik en ek het nie berou om dit te sê nie, want die Heilige Gees het op my hart gelê. As jy ernstig is met God en sy woord, sal jy nie aanstoot neem nie, maar met my saamstem en saam bid dat die mense wat wel deelneem in die praktyke van onheil tot hulle sinne kom. Kom ons as kinders van God begin bid en ernstig oor hier einde van hierdie maand, 31 Oktober en 1 November. Dit is die tyd wat die Halloween fees gaan wees. En daar word baie erger dinge gedoen as wat net hier genoem word. Kom ons begin bid. Ons tree in dat sy die krag van die Here oor die wêreld spoel en al die kindertjies bewaar sal word van hierdie ewel. Kom ons doen ons deel, want ons het waarskynlik ook nog kindertjies. Ek doen 'n beroep op u, wees ernstig hieroor en tree in dat God sy engele opdrag gee aangaande ons en ons kinders, sodat ons veilig in ons huise kan wees. Ek loof die Here daarvoor en ek dankie vir julle. 'n Wonderlike dag verder.